Goeiedag Graad 12 leerders. Welkom by vandag se geografie les. My naam is Rina van Heerden en hierdie les word aan jou gebring deur die Noord-Kaap Departement van Onderwys in samewerking met Bakama Navorsing en Ontwikkeling. Vandag se les gaan oor bewegende versteurings waar ons jou wil voorberei vir die komende rekordeksamen. Na afloop van hierdie les sal jy voorbereid wees vir 'n vraag oor bewegende versteurings. Jy benodig egter om die volgende te bemeester het aan die einde van die les. Die ontwikkeling van bewegende versteurings, die bewegende versteurings waarna ek verwys, is byvoorbeeld die volkfront, lyndonderstorms, kuslaagdrukstelsels en bergwinde. So jy moet weet hoe hulle ontwikkel, dan wat verwag ons van jou? Die gepaardgaande weerstoestande wat geassosieer word met elkeen van hierdie, as ook die impak wat dit het. En dan wanneer die impak negatief is, om strategie in plek te hê om die impak te verminder. Ons gaan kyk hoe dit lyk op 'n sinoptiese weerkaart en die lees en interpretasie van sinoptiese weerkaart inligting rakende hierdie vier bewegende versteurings. Ek begin dan nou sommer dadelik met die vogfront. Koue, droë lug van die suidweste word vanaf die suid-Atlantiese hoogdruk die land ingestoot. Warm, vogtige lug, jy sal sien die koue droë lug is in blou. Die warm vogtige lug vanaf die noordooste vloei oor die land as gevolg van die antikloksgewyse sirkulasie van lug om die suid-Indiese hoogdruk, net daai HD maak vir die hoogdruk. Dis presies dieselfde as in daai geval. Albei gevalle beweeg die lug antikloksgewys. As gevolg van die antikloksgewyse beweging, jy ken die suid-Atlantiese hoogdruksel, hy bring in koue droë lug en die suid-Indiese hoogdruksel is verantwoordelik vir warm vogtige lug. Wat het ek hier? Ek het koue lug en ek het warm lug. Hulle beweeg, hoe jy ken seker al dit, 'n hoë lug beweeg van 'n hoogdruk na 'n laagdruk. 'n Vogfront ontwikkel in die somer wanneer die land genoeg verhit word om 'n laagdruksel in die binneland te hê. So oor die binneland het ek 'n laagdruksel, lug beweeg van hoog na laag, so hierdie koue droë lug en hierdie warm vogtige lug beweeg dus nou na daardie laagdrukselle oor die binneland. Wat is 'n front? Dit is 'n lyn, 'n denkbeeldige lyn waar lug van verskillende toestande mekaar ontmoet. Met ander woorde, dis 'n lyn waar koue droë lug en warm lug, dis verskillende tipes lug en hulle ontmoet mekaar by die front, by 'n vogfront. Daar is Suid-Afrika. Daar aan die Weskus het ek die Suid-Atlantiese hoogdruksel en aan die Ooskus het ons die Suid-Indiese hoogdruksel. Wat en ons moet baie mooi besef, dit is somer. Dit wil sê oor die land het ek 'n laagdruk. 'N laagdruk vorm die somer, die aarde verhit, lug styg en 'n laagdruk vorm. Nou weet jy ook lug beweeg van 'n hoogdruk na 'n laagdruk. Ons noem dit wanneer die laagdruk so 'n ovaal vorm aanneem, sê ons dis 'n laagdruk trog. Ek gaan gou-gou vir jou hier ook teken. Hy kan partykeer lyk hy so. Daai gedeelte van die laagdruk is die laagdruk trog. Dan het ek die laagdruk trog oor die land. Die lug sirkuleer antikloksgewys rondom die Suid-Atlantiese hoogdruk en hulle beweeg nou
na die laagdruk toe, want lig beweeg van hoogdruk na laagdruk, en hierdie wind of die lig wat inkom van die see af, want nou hier is nou nog die koue Benguela seestroom, is koue, droë, baie belangrik, suidweste winde. Hy kom van die suidweste. So dis 'n suidweste wind en hy is koud en droog. Hy is nou op pad na die laagdruk toe oor die land. Aan die ooskus het ek die teenoorgestelde situasie. Ek het lig wat ook antikloksgewys rondom die hoogdruk sel roteer. Hy beweeg oor die warm Mosambiek seestroom ook op pad na die laagdruk toe, want lig beweeg van 'n hoogdruk na 'n laagdruk. Maar hierdie wind wat hier op hierdie lig wat hier inkom is warm en vochtig, en baie belangrik, dis noordooste winde. So ek het noordooste winde en suidweste winde. Albei daai lugmassas is op pad na die laagdruk toe. En by die laagdruk het ek konvergensie. Onthou, hulle beweeg na mekaar toe. En as gevolg van hierdie denkbeeldige lyn, waar warm en koue lug mekaar ontmoet, praat ons van 'n vogfront. 'n Vogfront is dan jou lyn wat daar oor die land vorm. Koel droë lug vanaf die suidweste word vanaf die suid-Atlantiese hoogdruk die land ingestoot, warm vogtige lug vanaf die noordooste as gevolg van die suid-Indiese oseaan hoogdruk beweeg ook na die trog van laagdruk oor die lug binneland. Die vogfront ontwikkel in die somer wanneer die geland genoeg verhit om laagdruksele oor die land te vorm. Ek gaan gou vir jou 'n bo-aansig wys van die vogfront. Daar's my A is my noordooste winde, B is my suidweste winde. Die noordooste winde is warm en vogtig. Die suidwestelike winde het ons gesê is koud en droog. En hulle ontmoet hier op die vogfront. Die vogfront is basies 'n laagdruk trog. So daar kan jy ook baie mooi sien hoe dit ontwikkel. Die gevolg van 'n vogfront is lyndonderstorm. By die vogfront lig die koel lig die warm lig op. Die koel lig beweeg onder die warm lig in en hy lig daai warm lig op. En ons het donderstorms wat ontwikkel langs die vogfront. So daar kan jy sien, ek het die vogfront is daar, die koue lig beweeg onder die warm lig in, daar's jou koue lig, hy beweeg onder daai warm lig in. Hy forceer die warm lig om te styg. Wanneer lig styg, koel dit af, dit kondenseer en dit vorm wolke. En in hierdie geval vorm dit cumulonimbus wolke. Daar's my cumulonimbus wolke en 'n cumulonimbus wolk word dan nou geassosieer met weerlig, donderweer, haal en swaar reënval. So hierdie koue droë lug beweeg onder daai warm lug in en die koue lug forceer hierdie warm lug om te styg en die lug styg koel af, kondenseer vir wolke en cumulonimbus wolke vorm. Ek wys graag vir jou die volgende video oor 'n lyndonderstorm. Dis lyndonderstorms. Nou, matrieks, as jy kyk na die woordjie lyndonderstorms, dan beteken dit is donderstorms wat langs 'n lyn plaasvind. Nou, wat is die lyn? Hoe werk hierdie storie? Heel eerstens, jy moet weet hoe jou hoogdrukke en jou hoogdrukke werk. Goed, nou kom ons kyk gou. Kom ons begin hier aan hierdie kant by ons Suid-Indiese hoogdruk. Kom ons kyk gou. Jy moet weet uit jou graad 11 kennis uit dat jy kry dat die wind sirkuleer nou antikloksgewys. Sien julle, let julle op daai pyle? Hy roteer antikloksgewys. En dit is hoe die wind waai. Nou wat gebeur nou? Soos hierdie wind waai, die lug kry jy nou en dan gaan hy oor die warm Mosambiek. Kyk wat gebeur nou.
soos hierdie warm lug nou in hierdie rigting beweeg, sien jy is nog altyd antisiklonaal. Wat jy dan kry is dat jy nou jou warm vogtige lug aan daai kant van die land kry. Aan die ooste kant. Waar kom hy warm vogtige lug vandaan? Vanaf die Indiese Oseaan, vanaf jou Suid-Oos-Indiese hoogdruk wat op 'n antikloksgewyse wyse nou hierdie lug na die land toe sirkuleer. Kom ons kyk wat gebeur aan hierdie kant. Dan sy sien dat presies dieselfde ding vind plaas. Weer jou antiklokswaartse sirkulasie, maar met 'n verskil. Want nou in hierdie geval, sien jy nou die faktore wat die klimaat van Suid-Afrika beïnvloed, sien jy nou hoe kom hulle van toepassing hierso. Nou, kom ons kyk gou. Daar is hy. Nou beweeg hy oor en hy voer dan nou koue droë lug in. Nou sien jy dat aan die weste kant van Suid-Afrika kry ons koue droë lug. Die ooste kant van Suid-Afrika, daar kry ons warm vogtige lug. En hierdie twee ontmoet mekaar langs die vogfront. Nou kyk, wat gaan nou hier gebeur? Hier kry ons nou, wanneer die warm en die koue lug bymekaar kom, gaan daai warm lug nou geforseer word om te styg, kondensasie gaan plaasvind en jy gaan jou donderstorms hier aan die ooste kant van die vogfront kry. Hoekom aan die ooste kant? Want hier kry jy warm vogtige lug. Droog aan hierdie kant, daar's geen manier dat jy donderstorms of reën aan hierdie kant gaan kry nie. So dit is ons lyn donderstorms. So matrix, jy moet dit verstaan. Maar nou hierdie lyn donderstorms kom nie heel die jaar voor nie. Hulle kom net in sekere tye van die jaar voor. Nou kom ons kyk wanneer dit voorkom. Die heel eerste ding wat jy moet weet is, hy kom glad nie in die wintermaande voor nie. Hoekom? Nou kom ons volgende hoogdruk begin nou 'n rol speel. Dit is die Kalahari hoogdruk. Kom ons kyk gou. Wat gebeur in die winter? Dis koud, koue lug daal en wat dan gebeur is dat 'n inversielaag word onder die plateaurand uiteindelik vasgedruk. Nou, kom ons kyk nou net wat gebeur hierso. En wat nou gebeur is dat die warm lug wat hier vanaf die Indiese Oseaan word deur hierdie inversielaag word hy geblokkeer. En die gevolg is hy kan nie hier bo oor die plateaurand gaan en uiteindelik die reën daar veroorsaak nie. Die lyn donderstorms. Kom ons kyk op. Dit is nou wat daar gebeur. So is wolkloos en droog, maar wat gebeur in die somer? In die somer is dit warmer en wat gebeur? Jy kry stygende lug en die gevolg is dat die dalende lug van die Kalahari kan nie die inversielaag onder die plateaurand druk nie. En wat nou gebeur is, kyk wat nou gebeur. Warm vogtige lug gaan bo oor die plateaurand en wat dan gebeur is dat jy jou lyn donderstorms kan kry hier in die binneland van Suid-Afrika. So dit is baie belangrik dat jy moet kan weet, jy moet weet dat hierdie lyn donderstorms vind slegs in die somermaande plaas. Baie dankie. Ek hoop jy het dan nou gesien alles wat ek vir jou gesê het is die waarheid gewees. Jy het nou gesien oos baie belangrik. Onthou dit is die warm vogtige lug is noordoostelike winde, koue droë lug is suidweste winde. Alle ontmoet by die vogfront, die lug styg en ons het donderstorms aan die ooste kant van die vogfront. Nou wat kan die impak van hierdie lyndonderstorms wees? Swaar reën en sterk winde kan gewasse beskadig. Jy kan sien dit is in 'n area waar daar wel geboer word en die boere het dalk gewasse op die land. En hierdie swaar reën kan daai gewasse verspoel. Met ander woorde, daardie boer verloor sy gewasse. Of dit beskadig, hy kan dit net glad nie gebruik nie. Die vrugbare grond spoel ook weg. Gronderosie, met ander woorde, indien hy dan 'n boergrond het wat vrugbaar is as gevolg van die baie water, sal dit wegspoel. Indien die boer sy gewasse verloor of sy gewasse beskadig, kan hy niks aan die mark lewer nie. Met ander woorde, dit is vir hom 'n verlies aan inkomste. Damme word vol water, wat natuurlik 'n voordeel is vir die mense. Onthou dit is daar meestal oor die Karoo en die Noord-Kaap. Hulle kry baie min reën. So indien daar wel 'n lyn donderstorm is, word hulle damme ten minste vol. Nou watse maniere kan of strategieë kan hulle gebruik om die impak van hierdie lyn donderstorms te verminder? Vermy kontak met water tydens 'n donderstorm. Dit wil sê moenie tydens 'n donderstorm gaan bad of stort op skorrelgoed was nie of selfs
swem nie. Want enige ander kontak wat daar met water is, kan baie, baie ernstige skade tot gevolg hê. Weerlig kan selfs deur 'n loodgieterswerk beweeg, daai stroom van die weerlig. Vermy die gebruik van elektroniese toerusting, van alle soorte. Televisies, mikrogolfoonde, oonde, rekenaars, internet. Want die weerlig kan deur 'n elektriese stelsel en 'n radio en televisie ontvangstelsel beweeg. Dis daar ook deur jou internet opvangs. Vermy die gebruik van 'n landlyn of 'n foon met 'n draad. Koordfone is nie veilig om tydens 'n donderstorm te gebruik nie, maar 'n koordlose foon of 'n selfoon is baie veiliger tydens 'n storm. Vermy betonvloere en mure. Moenie tydens 'n donderstorm op 'n betonvloer lê nie. Vermy ook om op een te leun, want weerlig kan in jou betonvloer is daar metaaldrade of stawe. Die weerlig kan deur daai metaalstawe of drade die beton raak en jy lê daar. So vermy selfs dat om op 'n betonvloer te lê. Bly weg van vensters, dakvensters en deure. Die sterk wind en die reën kan daar skade veroorsaak. As jy genoegsame kennisgewing van 'n storm, as hulle vir jou vroeg genoeg laat weet dat 'n donderstorm op pad is, kan jy jou stroombreker, die circuit breaker in die huis, kan jy afskakel net om seker te maak dat die krag die stroombane van die weerlig nie deur jou huis beweeg nie. Monitor die nuus of weervoorspellings oor 'n radio oor vir enige noodwagte of waarskuwings. Maak seker jy is altyd in verbinding met die nuus of met 'n weervoorspelling sodat jy kan weet hoe ernstig en gevaarlik die storm is wat kom. Neem skuiling wanneer jy donker wolke of weerlig sien of donder weer hoor. As jy in 'n gebied sonder 'n skuiling gevang word, vermy om plat op die grond te gaan lê. Buig eerder in 'n lae posisie met jou kop ingedruk en jou hande oor jou ore, terwyl jy kontak met die grond tot die minimum bereik. Hulle sê ook altyd is baie beter om 'n skoen te gebruik met 'n rubber sool. Vermy hoë gebiede soos heuwels of pieke en skuil nooit onder 'n geïsoleerde boom nie, want 'n weerlig kan 'n boom ook raakslaan. Klim van fietse, motorfietse of bromponies of enige ander klein voertuig af. Daar kom baie water af. As jy in die water is, gaan dadelik na die wal toe en vermy enige metaalvoorwerpe. Water en metaal kan albei 'n elektriese stroom dra. As jy in 'n groep mense is, versprei. Die mense in die groep moet versprei. Wees op die uitkyk vir enige beskadigde krag of nutslyne wat jou of ander kan beseer. Die volgende bewegingversteuring waarna ons gaan kyk, is 'n kuslaagdrukstelsel. 'n Kuslaagdrukstelsel ontwikkel gedurende die somer en die winter in Suid-Afrika. Hierdie laagdruk veroorsaak heeltemal verskillende weerstoestande aan weerskante van hierdie laagdrukstelsel. Baie belangrik om te hou in die suidelike halfrond, die lug beweeg in 'n kloksgewyse rigting om die sel. Die een kant van die laagdruksel beweeg lig van die land na die see en aan die ander kant beweeg dit aflandig, met ander woorde van die land na die see. Van die een kant is dit land na die see en aan die ander dit is dan aflandig, né? En aan die ander kant, sorry, kom nou dan die ander kant toe, beweeg dit van die see na die land en dit noem ons aanlandige winde. Maak seker jy ken die verskil tussen aflandige winde en aanlandige winde.
Aan die Weskus is die lug droog en koel en advekse mis ontwikkel dikwels eerder as reën aan die oseaanse kant van die lugdruk, want die lug styg nie te hoog nie, want dit is nie warm nie. So daar is my kaart van Suid-Afrika. Wat is 'n kuslaagdruk? Dis basies 'n laagdruk op die kuslyn. Daar kan jy sien, ek het 4 vir jou daar aangebring. Baie belangrik om te onthou is lug beweeg kloksgewys. Om 'n laagdruk, daar kan jy sien hoe die lug kloksgewys beweeg om jou kus laagdruk. Dit wil sê hier waai die lug van die land na die see. Hy beweeg aflandig. Dit is dus nou aan die voorkant van die kuslaagdruk. By daai kuslaag, as gevolg van die kloksgewyse rotasie, beweeg die lug dan nou van die see na die land. So hy beweeg aanlandig. Kuslaagdruk sal ontwikkel aan die Weskus en hy beweeg al met die kus langs na die Ooskus toe. 'N kuslaag begin aan die Weskus en beweeg al langs die kus na die Ooskus toe. Daar kan jy ook mooi sien, ek het hier is die kuslyn, ons het aanlandige winde, hy beweeg van die see na die land. Ek het 'n kuslaagdruk hier, so temperatuur as gevolg, dis waarom daar 'n laagdruk is. Lig styg en hy vorm is gewoonlike dagbries. Dagbries toestande. Hy beweeg van die lig styg want dit is warm. Die lig beweeg oor die met ander woorde, ek het 'n laagdruk hier op die land, ek het 'n hoogdruk hier. Lig beweeg van hoog na laag. Daar beweeg hy sirkel want hy koel weer af en hy daal daar. Met ander woord, daar is die hoogdruk, daar is die laagdruk, warm lig koel af en hy begin te daal. Wat is die impak van 'n kuslaagdruk? Daar is jou kuslaagdruk. Aan die Ooskus het ek aanlandige winde wat beteken warm vogtige lug wat reënval bring. Aflandige winde is warm en droog en geen reën nie. Onthou dit dan af waar hy is. Kloksgewys, daar is dit aflandig, hier is dit aanlandig. Dit hang af waar die kuslaagdruk is, né? Aanlandig, warm vogtige lug. Onthou, ons het nog steeds die warm Benguela, die warm Mosambiek see stroom hier. Met ander woorde, hy gaan die oorsaak wees vir warm vogtige lug wat reënval bring en aflandig is warm en droog want hy kom van die land af. Met ander woorde, daar's geen reënval. Aan die Weskus is dit aanlandige wind is koud en droog met beperkte vog. Dit is waarom dit meestal advekse vog is wat vorm. Aflandige wind wat waai van die land na die see is warm en droog en hy het geen vog nie. So jy kan basies voorspel indien jy kuslaagdruk sê kan jy vir die mense sê. By daai en daai plekkie mag jy 'n mistigheid of reën ervaar. By daai plekkie voor die kuslaagdruk sal jy droë toestande ervaar. Hier is nou die lees en interpretasie van beweegversteurings op 'n sinoptiese weerkaart. Daar's my kuslaagdruk. Ons weet nou, hy's langs die Namibiese kus met aanlandige winde noord van die laagdruk en aflandige winde suid van die laagdruk. Ek herhaal weer, waarom is dit so? As gevolg van die kloksgewyse rotasie van lig om 'n laagdruk. Goed, ons kom dan nou by bergwinde. Die definisie van 'n bergwind is dat dit 'n warm, droë wind is. Hy's warm en hy's droog. Hy waai van die berg af na die see toe. En soos wat hy van die berg af na die see toe is, verhit die wind adiabaties. Met ander woorde, dit bereik die kus as 'n warm, droë wind. Dit veroorsaak warm, droë, ongemaklike toestande by die voet van die berg
en dit kan aanleiding gee tot brandgevaar toestande. Die naamgewing in die Rocky berge noem hulle dit 'n Chinook en in die Alpe noem hulle dit 'n Fonwind. Jy het dit in graad 11 geleer, in Suid-Afrika noem ons dit 'n bergwind. Goed, wat gebeur nou hier? Dit is gewoonlik voor die middelbreedte sikloon vind bergwind toestande plaas. Die lug vloei van die Kalahari hoogdruksel na die laagdruk oor die see. Onthou, lug beweeg van 'n hoogdruk na 'n laagdruk. Waar is die Kalahari hoogdruksel? Hy is oor die binneland. Sorry, daar is hy, hoogdruk. En dan is er 'n laagdruk op die kus, so die lug gaan nou beweeg van die hoogdruk na die laagdruk toe. Soos die lug vanaf die plateau afsak en teen die plateaurand af waai, daal, verhit dit teen die droë adiastatiese temperatuur verval. En dit word droër. Dit beteken vir elke graad Celsius wat die lug daal, vir elke 100 meter wat die lug daal, verhit die lug 1 grade Celsius. Dit veroorsaak dus warm, droë, ongemaklike toestande in die Suid- en die Oos-Kaap en daar is die kans van wegholbrande, veldbrande wat kan ontstaan as gevolg van bergwinde. Die oomblik wat die koue front oorbeweeg oor daai gebied. Die koue front weet ons nou bring reën, so die oomblik as die koue front oorbeweeg, daardie reën sal dan die koue front die skade wat daar gerig is help opklaar. Daar kan jy sien dis bergwinde is winter, hy word ons beleef slegs bergwinde in die winter. Hoekom? Want dan is dit wanneer die Kalahari hoogdruksel baie laag is en 'n pertinente invloed op Suid-Afrika se weer het. Daar gaan ek nou vir jou dwarsteers het van die bergwind gee. Hier is die daai wat jy daar sien, is jou plateaurand. Hier is my 'n laagdruk op die kus. Dit kan wees 'n middelbreedte sikloon of dit kan wees 'n kuslaagdruk. Daar is die Kalahari hoogdruksel. Die Kalahari hoogdruksel lig sirkuleer antikloksgewys. Die lig daal en verhit adiabaties. Dis 'n hoogdruk daar. Hier op die kus het ek 'n laagdruk. Lig beweeg van hoog na laag. Soos wat hierdie lig beweeg, hy is droog ook, want dit is oor die binneland, hy beweeg af met die plateaurand, konvergeer hy by die laagdruk en hier by die see het ek verdere adiabatiese verhitting. Nou die gebied hier, waar die veldbrand of hierso, daardie is jou plateaurand. Die lig beweeg van die hoogdruk na die laagdruk, soos wat hy oor die plateaurand beweeg, daal hy daar en die lug verhit teen die droë adiabatiese temperatuur verval en die wind wat hierdie area bereik is 'n bergwind, 'n warm droë wind. So dis hierdie gebied hier langs die kus wat dan die moontlikheid kan kry van veldbrande. Sodra die koue front dan oorbeweeg, dan sal daai reën die veldbrande blus. OK, waai van die land na die see. Wat is die impak van bergwinde? Dit kan lei tot die ontwikkeling van veldbrande. Veldbrand beïnvloed die natuurlike omgewing, mens en dier. Jy kan vir jouself indink as jy in daai area is, daar's 'n veldbrand, diere gaan dood, mense gaan dood, spesies gaan dood, die hele natuurlik die gras brand, al die habitatte in daai omgewing brand saam. Boere kan huise, toerusting en hulle vee verloor. Indien daar 'n boer is,
wat skape of bokke of enige beeste mee boer en daar is bergwind toestande voorspel, kan daai boer sy diere verloor. Daai diere sal doodbrand. Huise kan afbrand. Natuurlike bosse en weiding gaan verlore. As jy net 'n grasveld het en daar's 'n brand, brand alles dood. En daai boer het nou nie meer natuurlike weiding nie. 'n Diere habitat kan vernietig word. Voëlnessies kan afbrand. Ek dink aan somme baie korwe kan doodbrand. Enige klein, al is dit 'n klein habitat, kan doodbrand en vernietig in hierdie veldbrande wat dan die natuurlike omgewing, dit gaan nou weer 'n impak hê op die voedselketting. Die droë warm toestande kan hitteberoerte en ongemak veroorsaak. Hulle waarsku dit gewoonlik dat mense wat sukkel om 'n hitte te hanteer. Baie mense, dit word so verskriklik warm dat mense nie die harde vreeslike hitte kan hanteer nie en party mense kan selfs beroerte aanvalle kry as gevolg van daardie hitte. Mense en dier kan aan dehydrasie ly. Dehydrasie is wanneer jy nie genoeg vog inkry nie, drink nie genoeg water nie. Met ander woorde, hulle gaan dehydreer en dit kan skade aan hulle bring. Wat kan die mens nou doen indien die weervoorspelling bergwindtoestande, 'n bergwindtoestand waarskuwings uitreik? Wat kan die boere, wat kan die mense in daai omgewing doen om die impak te verminder? 'N Bewustheid van die oorsaak deur sigarette. Dit kan so warm, daai wind kan so warm en droog wees dat indien iemand met 'n sigaret sy sigaret nie heeltemal doodmaak nie, dit kan aanhelp om hierdie brand te begin. Brandweer en brandbestryders moet op 'n gereedheidsgrondslag gehou word. Hulle toerusting moet werk, hulle moet alles weet, hulle moet alles kan doen, alles moet werk. In 'n werkende toestand wees en hulle moet kan weet wat om te doen en hulle moet weet as ons moet ekstra inroep, dan moet ekstra wees, beskikbaar wees. 'n Brandbestrydingsstrategie moet gevolg word. Presies, almal moet presies weet wat moet hulle doen, hoe hulle dit gaan doen, wanneer hulle wat gaan doen om dan te om die impak so min as moontlik te maak. Baie boere doen hierdie. Indien daar 'n waarskuwing is vir bergwindtoestande, dan en hulle het gewasse op hulle lande, dan spuit hulle daardie gewasse nat. Want as iets nat gespuit het, kan dit nie vlam vat nie. Baie boere gaan dan net voor daai brandgevare op pad is en hulle spuit hulle gewasse nat. Ek gaan nou vir jou 'n video wys oor bergwindtoestande. Nou gaan nou ons kyk net gewoon. Onthou, dit is 'n hoogdruk, met ander woorde, waarmee werk ek? Ek werk met winde wat wegwaai vanaf 'n hoë gebriek. Onthou, hy bewaai weg en antiklokse wys. Matrix, ek weet nie hoeveel keer het ek dit al vanmiddag gesê, hoor ons praat het van nie. Antiklokse wys hier in die suidelike halfrond en klokse wys by die laagdrukke ook in die suidelike halfrond. So, asseblief sorg dat jy dit weet. So, vir die Suid-Afrikaanse bergwind om te staan, het jy eerstens het jy hoogdruk in die binneland nodig. Hier steek die so 'n bietjie van die laagdruk uit, so daar gaan jy dus 'n laagdruk oor die see kry. Jy het 'n hoogdruk in die binneland en 'n laagdruk oor die see. Jy behoort te weet wind waai vanaf 'n hoogdruk na 'n laagdruk. Daar's hy. OK. Antikloksewyse sirkulasie soos dit genoem het en hier waai jy. Kyk hierso. Daar waai antikloksewyse en hy kom hier af en hier is die berg. Onthou julle wat ons gedoen het? Sien julle hoekom al hierdie goed terug nou ten opsigte van faktore wat die klimaat van Suid-Afrika dalende lig hier gaan hier af, hoor mens gaan hoe kouer word dit. Met ander woorde, hoe blare mens gaan, hoe warmer gaan dit word. En dis die rede hoekom hierdie lig nou verhit word totdat hierdie lig by die kus uitkom en hy word 'n warm droë wind, word hy nou by die kus aangetref en uiteindelik gaan jy daar 'n klomp veldbrande kry as gevolg van hierdie warm droë wind wat by die kus aangetref word. En nou kyk net gou hoe sterf hierdie toestande uit.
Nou wil ek hê weer eens, kyk nou na jou verbande. Ek het nou baie keer vir jou gewys hoe die goed in mekaar steek, nê? Nou om daardie ding te verander, daai toestand om op te hou, het jy koue lig nodig. Nou waar gaan daai koue lig vandaan kom? Daai koue lig kan net vanaf 'n koue front af kom. Stem jy saam met my? Want aan die agterkant van 'n koue front is daar koue lig. Kyk gou wat gebeur. Hier kry ons dat hier beweeg die koue front oor die gebied, reg? Ons kyk gou weer. Hier is die koue front wat hier lê en hy beweeg oor die gebied. En soos die koue front oor die gebied beweeg, wat is nou weer aan die agterkant van die koue front? Daar's hy, koue lig. Nou trek hier uit. Hier 'n hoop koue lig word dan ingetrek oor hierdie land. En dan gaan die berg van uiteindelik word hy vernietig. Hy hou op bestaan. Daai, dit is meneer Klensa Maai van die Weskaap wat ons 'n lekker videoetjie gewys het oor bergwinde. Ek gaan gou-gou met jou deur hierdie werkkaart. Ek vra vir jou, verwys na figuur 2.4 wat 'n sinoptiese weerkaart vertoon en daar is jou sinoptiese weerkaart. Vraag 1 is: identifiseer hoëdrukstelsel V. Daar's hy. Hoëdrukstelsel V. 3.4.2 identifiseer die laadrukstelsel by weerstasie X. Daar's weerstasie X. Daar's 'n laagdruk. Identifiseer daai laagdruk, hy het 'n naam. Verwys na die hoëdrukstelsel by V. Gee een rede vir sy bestaan. Jy moes hom eers geïdentifiseer het, nou gee jy sy naam. Hoe werk hierdie hoëdrukstelsel beïnvloed die weerstoestande oor die binneland gedurende die wintermaande? Verduidelik hoe hierdie hoëdrukstelsel die weerstoestande oor die binneland gedurende die wintermaande beïnvloed. Vraag 3. 4. Verwys na die laagdrukstelsel by weerstasie X. Gee 'n rede vir die windrigting by X. Daar gaan jy nou moet kyk na jou weerstasie se wind. Gee 'n rede vir die windrigting. Verduidelik die hoër temperatuur wat ervaar word by weerstasie X. En kom ons gaan kyk na die antwoorde. Ons kyk, ek wil hê jy moet vir jouself genoeg tyd, die video stop en dan doen jy self die antwoorde en dan vergelyk jy nou hier wat ons het. Daar is identifiseer die hoëdrukstelsel V. Ek het dit al baie keer gesê. Wat is V? Daarby V, hy's oor die binneland te hoëdrukstelsel. Ons sê dis die Kalahari hoëdrukstelsel. Net vir sy naam 1 punt. 3.4.2 identifiseer die laagdrukstelsel by weerstasie X. By X het ons is 'n laagdruk op die kuslyn. Dit is 'n kuslaagdruk. Kan jy sien hoe kan hulle 'n kuslaagdruk en 'n bergwind in een vraag vra? 2.4.3 verwys na die hoëdrukstelsel by V. Ons is nou by die Kalahari hoëdrukstelsel. Eerste vraag wil hy gee 'n rede vir sy bestaan. Hoekom? Nou moet jy al jou kennis wat jy het oor hoëdrukstelsels moet jy nou inbring. Gee een rede vir sy bestaan. Dit kom, hy is baie effektief in die winter, kom gedurende die winter voor. Dit bestaan as gevolg van dalende lig na die oppervlakte. Ek wil hê jy moet wanneer jy 'n vraag kry oor byvoorbeeld die Kalahari hoëdrukstelsel, wil hê jy moet sê hy kom nie net gedurende die winter voor nie. Hy is baie meer effektief op. Hy beïnvloed Suid-Afrika se weer hoofsaaklik in die winter. Hy baie belangrik is. Hy word geassosieer met dalende lig. Hy word geassosieer met dalende lig. Hy is ook geleë in die subtropiese hoëdrukgordel. Onthou, toe ons dit behandel het, het ons gesê daar is selle wat opbreek as gevolg van die verskil tussen land en see. Hy is daar as gevolg van die subtropiese hoëdrukgordel. Dit bestaan in die semi-permanente gordel van antisiklone. So hier kan jy sien
Jy moet een rede gee. En hier is verskeie opsies wat jy kan gee wat korrek aanvaar sal word. En dit is geassosieer met die verswakking tussen die Hadley en die Feral sel. Dit is alles graad L werk wat ons ook hier kan inbring. Hier het ons volgende vraag. Hoe beïnvloed hierdie hoogdrukstelsel die weerstoestande oor die binneland gedurende die wintermaande? Ons het dit ook in die vorige les gedoen. Dit gaan oor die Kalahari hoogdruk sel. Hoe beïnvloed dit? Meneer Samai het dit nou ook gesê, toe hy lyn donderstorms verduidelik het. Dit bring stabiele toestande. Onstabiele toestande gaan gepaard met daal is lig wat styg, kondenseer, wolke vorm reën. Stabiele toestande is geen reën nie, dis wolkloos. Dis daar's nie wind nie, want die wolkloos van die lig daal. Die lig wat daal is droë lig. Met ander woorde, daar's geen moontlikheid van reën. Die lig is skoon. Daar's geen of min reënval. Daar's moontlik ryp in die nag. Daar is min winde wat waai. Daar's 'n groot temperatuurverskil wat voorkom. En ons gaan aan na die volgende vraag. Verwys na die laadrukstelsel by weerstasie X. Gee rede vir die windrigting by X. Kyk hoe waar die wind. Dis 'n weste wind, dan word hy so wes-noordwes. Wes-noordwes, met ander woorde die wind kom van, en daar gaan hy nou weer noord. Sy windrigting is daar. Nou is die vraag, hoekom is die windrigting by X soos wat dit is? Wat is X? X is 'n laagdruk. Wat weet ons van die laagdruk? Ons weet daardie laagdruk gaan gepaard met kloksgewyse rotasie van lig om die kuslaagdruk. Die lig beweeg van die hoogdruk na die laagdruk, kan jy ook sê as gevolg van daai lig wat van daar af hiernatoe beweeg, so jy kan hê of dis die lig wat beweeg van hoog na laag, of jy kan hê dit is 'n kloksgewyse rotasie van lig. Verduidelik die hoë temperatuur wat by weerstasie X ervaar word. Jy sal sien, daai kan seker nie mooi sien nie, maar daar is 31, daar is 21, maar daar spesifiek is 31. Hoekom sal ons dit hê? Die lig beweeg van die plateau rand, van hier, na die kuslaag toe, van die plateau of die plateau rand na die kus toe. Wat gebeur as hy daar van daar af waai? Daai dalende lig verhit adiabaties en ek het die moontlikheid van bergwinde wat die temperature in die area sal verhoog. Seuns en dogters, baie dankie vir hierdie les. Dankie dat jy hierdie les gekyk het. Ek sien jou volgende keer. Totsiens.